thirsty, all who are weak, come to the fountain, dip your heart in the stream of... Goeiemôre geliefdes, ons is bly dat u weer vanmôre saam met ons inskakel, om weer op hierdie manier saam met u te kuier vanmôre en met u te gesels. Nou, ek glo vertrou dat dit ook met u elkeen goed gaan, en ons hoop om binnenkort dan iets te hoor, dat ons weer kan kerk hou en die gesigte kan sien, soos wat ons graag ook by mekaar wil wees en mekaar kan bemoedig en aanmoedig. Nou, die afgelope week het ons hemelvaart gevier, waar ons herdenk dat Christus opgevaar het na die hemel en gaan sit het aan die regterhand van God die Vader. Hierdie is dan ook 'n baie spesiale, kosbare en wonderlike tyd op die kerkkalender, want nou het ons die voorreg om die tyd van Pinkster in te gaan, die era van die uitstorting van die Heilige Gees, en nou het jy allerhande argumente en redenasies ook, dat mense sê, dit was net vir 'n spesifieke periode, of net vir daardie geleentheid. Maar God het nog nie verander nie. Jesus het gesê, hy sal met ons wees tot aan die volleinding van die wêreld, en dat hy vir ons die Heilige Gees sal gee as 'n belofte. Maar kom ons gaan so 'n paar jaar gelede terug in ons gedagtes, en ons kyk na Jesus se disippels. Nadat die disippels 3 jaar lank baie nou saam met Jesus geleef en gewerk het, was dit sekerlik nie 'n maklike gedagte om te verwerk nie, dat Jesus hulle binnekort sou verlaat. Ek is seker dat hulle was baie hartseer, want hulle was natuurlik onder die indruk dat dit die einde van hulle verhouding met hom sou beteken, en hulle sou ook nie voortaan sy krag sien en in hulle eie lewens ervaar nie, of so het hulle althans gedink. So die 3 jaar saam met hom was wonderliker as enigiets waarvan hulle ooit van tevore kon droom. Want die vervulling, die volheid en die vreugde wat hulle met hom gedeel het, was bo hulle menslike begripsvermoë. Hoe sou hulle sonder hom kon voortgaan? Sou dit die einde van al die wonderwerke en die genesings en die krag wees? Sou hulle droom aan skerwe spat? Dis net menslik om in sulke omstandighede onseker en verward te voel, en ons moet onthou dat hulle in 3 jaar afhanklik geraak het van Jesus. Ek dink nie, ons kan onsself voorstel hoe wonderlik dit was om elke dag saam met Jesus te wees en om te sien en by hom te wees nie. En ek is seker dat sy weggaan hulle verlore en verlate laat voel. Jesus weet presies wat in hulle harte omgaan, en daarom gee hy aan hulle ook 'n belofte. Ons lees in Johannes 14 vanaf vers 16. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Die Gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Net weer vers 18 wat sê, ek sal julle nie as wese agterlaat nie. En die woord wese was in daardie tyd nie net vir ouerlose kinders gebruik nie, maar ook vir studente wat deur hulle leermeester verlaat is. En Jesus was sy disippels se geestelike vader, en hy het geweet dat hulle van hom afhanklik was, en nie alleen in sy werk sou kon voortgaan nie, en daarom beloof hy, dat hy hulle nie as wese sou agterlaat nie. Net voor hierdie belofte lees ons, in Johannes 14 vers 16, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Nou die Griekse woord wat hier met bid vertaal word herhaaldelik in die evangelies gebruik om na Jesus se gebedslewe te verwys. Die feit dat dieselfde term ook hier gebruik word, is vir ons 'n aanduiding dat die stuur van die trooster vir Jesus so belangrik was, dat hy self vir die disippels by die Vader gaan intree. Ons sien ook dat hy by die woord gee gebruik. Die Vader sal vir julle die trooster gee. Hy, die Heilige Gees, is met ander woorde 'n geskenk wat God aan sy kerk gee. En Petrus praat ook in Handelinge 2 vers 38 van die gawe van die Heilige Gees. So die Vader gee die geskenk aan elkeen wat Jesus Christus as Here van sy of haar lewe aanneem. En hy gee die Heilige Gees omdat Jesus daarvoor gebid het. Dit is baie duidelik dat die trooster van wie Jesus hier praat, nie sommer 'n gewone mens sou wees wat die disippels sou sien en aan wie hulle sou kon raak nie. Stel jouself voor, hoeveel vrae deur hulle gedagtes gemaak. Dit is dan ook waarom Jesus sy woorde so versigtig kies. Ons sien in Johannes 14 vers 16, dat hy van 'n ander trooster praat.
Daar was twee Griekse woorde vir ander, allos en heteros. Allos verwys na iets of iemand wat tot dieselfde soort behoort en dieselfde eienskap het. Terwyl heteros verwys na iets of iemand wat heeltemal verskillend is en tot 'n ander soort of tipe behoort. Die woord allos word hier gebruik en daarom sou ons Jesus se woorde ook soos volg kon parafraseer. En ek sal tot die Vader bid en hy sal vir julle iemand stuur wat net soos ek is. Hy sal soos ek dink, soos ek praat, soos ek werk. Hy sal dinge sien soos ek hulle sien en maak soos ek maak. So dit sal vir julle wees asof ek self by julle is, want ek en hy is presies dieselfde. Filippus sê ook vroeër vir Jesus in Johannes 14 vers 8, Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En dan antwoord Jesus hom in vers 9, ek is so lank by julle en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het die Vader gesien. So Jesus was die Vader se ewebeeld. Jesus het die beeld van sy Vader in alle opsigte weerspieël en elkeen wat hom gesien het ook die Vader gesien. Ons lees ook in Hebreërs 1 vers 3, hy, dit is Christus, wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. So Jesus is die beeld van die onsienlike God. Johannes 5 vers 19, lees ons ook voorwaar ek sê vir julle, die seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die seun ook net so. Want die Vader het die seun lief en toon hom alles wat hy self doen. So dit beteken dat Jesus slegs gedoen het wat hy sy hemelse Vader sien doen het. As hy iemand genees het, dan was dit omdat die Vader daardie persoon wou genees. Sien, hy het is nie een keer iets uit sy eie gedoen of iets van wat buite die wil van die Vader was nie. So as ons wil bepaal wat die wil van God in 'n spesifieke situasie is dit altyd goed om te gaan kyk hoe Jesus in soortgelyke omstandighede gereageer het. En mense vra dikwels hoe ons seker kan wees dat dit God se wil is om vandag nog siekes te genees. Wel, gaan kyk net na Jesus. En jy sal die antwoord op die vraag kry, want hy is die volmaakte afbeelding en openbaring van God se wil. Elkeen wat hom om genesing gevra het, is genees. Is dit nou nie vir ons 'n duidelike bewys dat dit God se wil is om siekes te genees nie? Onthou, hy het in alles die wil van sy Vader gedoen. Hulle was een in karakter, gedagtes en dade. En daarom het Jesus vir Filippus gesê dat elkeen wat hom gesien het, ook die Vader gesien het. Jesus het egter nog 'n stap verder gegaan, toe hy die disippels op die koms van die Heilige Gees voorberei. En hy het nie beklemtoon dat hy in alle opsigte die Vader se ewebeeld is nie, maar ook dat die Gees hom, dit is vir Jesus, sou verteenwoordig en in alle opsigte net soos hy sou wees. En daarom gebruik hy die woord allos. Net soos hy die Vader se wil gedoen het en presies aan hom gelyk was, net so sou die Heilige Gees ook alles doen wat Jesus gedoen het. Hy sou Jesus se verteenwoordiger op aarde wees en niks doen wat strydig sou wees met Jesus se wil en natuur. En Christene vra dikwels, ek wonder hoe dit was om elke dag saam met Jesus te lewe. Dink net hoe ongelooflik dit moes gewees het om sy stem te hoor, om te sien en met hom te praat. En mense wat dit vra, besef nog nie wie die Heilige Gees is nie. Die Heilige Gees is gestuur om vir ons die lewe van Christus te bring. Net soos Jesus vir Filippus gesê het dat elkeen wat hom gesien het, ook die Vader gesien het, het Jesus beloof om tot die Vader te bid om vir ons 'n ander trooster te stuur wat in alle opsigte net soos hy is. As ons die trooster, die Heilige Gees het ons ook vir Jesus self. En daarom moet ons vandag ons harte vir die Gees oopmaak, sodat hy vir ons die lewe van Jesus kan gee. Hy het dit vir die gelowiges van die vroeë kerk gedoen, en ons lees hulle byna ongelooflike verhale en handelinge, en ek wil u nooi om dit ook in hierdie week, terwyl dit Pinkster is, ook te gaan lees. Net so, sê die Here, sal hy dit ook vir ons doen. En die feit dat Jesus nie meer fisies by hulle was nie, het gemaak dat, of het hulle verhinder om siekes gesond te maak. Duiwels uit te dryf, duisende na God toe te lei en allerlei wonderwerke te doen nie. Die Heilige Gees was by hulle, en daarom kon hulle met die werk van die Here Jesus voortgaan. So die Heilige Gees verander nie. Hy is van ewigheid tot ewigheid dieselfde, en so ook sy werk.
En dit is ons wat verander het. Ons wat hom met ons ongeloof en onbegrip beperk en sy werk verhinder. En kom ons laat hom toe om ongehinderd in ons harte en lewens te werk. En kom ons begin sommer vandag nog daarmee. Vir die tydjie wat ons nog oor het, wil ek vanmôre met u gesels oor wat is die werking en wat is die rol van die Heilige Gees, net so in breë trekke. Die eerste ding wat ek wil noem is, die Heilige Gees oortuig van sonde. Ons lees in Johannes 16 vanaf vers 8 die volgende. En as hy, dit is 'n verwysing na die Heilige Gees, as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nou nie dra nie. En dit is seker een van die belangrikste gedeeltes in die Bybel wat ons het met die werking van die Heilige Gees. En dit is dat die Heilige Gees 'n mens oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. En dit is nie ons werk om mense te oortuig van hulle sondes nie. Dit is die Heilige Gees se werk. Ons werk is om te getuig. Ons werk is om mense te vertel van die Here. En die Heilige Gees sal die oortuigingswerk verder doen. Tweedens, die Heilige Gees is die ander trooster. So die Here Jesus maak seker dat die disippels geen twyfel het oor wat die rol van die Heilige Gees is nie, deur 4 keer na die Heilige Gees te verwys as 'n trooster. So die woord troos is ook ryk aan betekenis. As jy na 'n lang dag uitgeput by die huis kom, is dit in 'n sekere sin 'n troos vir jou moe liggaam en gees om rustig te kan raak en te ontspan. As jy hartseer is omdat 'n belangrike verhouding in jou lewe verbreek is dit 'n troos om sommer net met iemand wat jou ken en verstaan daaroor te praat. Al sê hulle niks en al kan hulle ook nie raad gee nie. Of as jy omstandighede druk en jy nie meer weet waar om hulp en raad te soek nie, is dit 'n troos as iemand jou help om weer perspektief te kry en te besef dat daar wel maniere is om probleme op te los en te hanteer. En as jy iemand verloor het vir wie jy lief was, het jy dan die troos wat daar is in opregte vriendskap en bystand. En dit is baie nodig. So die Heilige Gees, ons trooster, is altyd daar om ons by te staan, ons te versterk en ons te help. Hy wil in 'n hegte verhouding met ons staan, naby aan ons wees, sodat hy ons op 'n persoonlike vlak gaan help en bystaan. Die Heilige Gees is ook die trooster in die sin dat hy as voorspraak vir die gelowiges optree. Nou die Griekse woord parakletos beteken letterlik die geroepene aan jou sy, 'n advokaat, die een wat langs jou staan en jou saak voor 'n regter bepleit, die een wat vir jou by iemand anders te intree, 'n helper, 'n voorspraak. En so help die Heilige Gees jou om in die naam van Jesus Christus toegang tot die Vader te kry. Efesiërs 2 vers 18 sê deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die een Gees vrye toegang tot die Vader. En wanneer jy bid, is hy vir jou 'n voorspraak en werk in jou hart om die regte inhoud aan jou gebed te gee. En Paulus stel dit ook so in Romeine 8 vers 26. En net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat om te bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. En hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ons ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En laastens, die Heilige Gees is ook vir ons 'n leidsman en leermeester. Die Heilige Gees is ons leidsman om ons te leer en te lei in al die waarheid. Aangaande die koms van die Heilige Gees sê die Here Jesus dan ook in Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Nie die lering gaan hoofsaaklik om insig te kry in Christus en die evangelie. Juist omdat 'n mens die Gees van waarheid as 'n salwing van God ontvang het, is dit die enigste wyse waardeur 'n mens tot insig en kennis van God self en alles omtrent sy wil kan kom. Die Heilige Gees deel aan die mens ook toekomstige dinge mee wat vir hom van belang is en met die oog waarop hy sy lewe moet inrig en die nodige voorsorgmaatreëls kan tref.
Ons kan nie die regte ding doen onder die leiding van die Heilige Gees. Dit is daarom belangrik dat jy sensitief sal wees vir die werking van die Heilige Gees ook in jou lewe. Daarom wil ek ten slotte u aanmoedig. Hou op om altyd terug te kyk en te wonder wat jy misgeloop het, omdat jy nie 2000 jaar gelede geleef het nie. Maak liewer nou jou hart vir die Gees van God oop. Hy wil die lewe van Jesus vir jou gee en ook vir ons as gemeente, vir jou familie, vir jou omgewing, ons land, net soos hy met die vervestiging van die Nuwe Testamentiese kerk gedoen het. 1 Tessalonisense 5 vers 19 sê, blus die Gees nie uit nie. Die nuwe vertaling sê, moenie die werking van die Heilige Gees teestaan nie. So moenie die werk van die Heilige Gees in jou lewe onderdruk nie. Wees lief vir die werk van die Heilige Gees. Laat die Heilige Gees toe om in jou te werk, sodat hy jou kan oortuig van sonde in jou lewe. En baie mense laat die Heilige Gees se werk nie toe nie, want hulle geniet hulle sonde. Dit is lekker om ons sonde te doen. Ons is te bang vir wat die gevolge in ons lewe kan wees. En dit is daarom belangrik dat ons sensitief sal wees en sal hoor waarvan oortuig die Heilige Gees ons. Ons moet die Heilige Gees lief hê, sodat hy ons voetstappe kan rig en ons presies kan lei in wat ons moet doen. Ons moet die Heilige Gees toelaat om in ons te werk, sodat ander mense Christus in ons sal sien. Hulle moet sien, daar is 'n verskil. Hulle moet sien, hierdie persoon is nie soos al die ander mense nie. Ons moet lief wees vir die werking van die Heilige Gees. Pinkster is waar die kerk aan die wêreld moet verkondig, dat dit nie net verlossing van Jesus Christus vir almal is nie, maar ook die doping in die Heilige Gees is vir almal. Die werking van die Heilige Gees is vir almal en ook vir jou. En as jy dit nog nie ervaar en beleef het nie, mag daar vandag 'n honger en 'n dors en 'n begeerte en 'n verlange in jou lewe kom, dat die Gees van die Here in jou sal werk. Mag jy jou lewe so oorgee aan God, dat die Gees van die Here in jou lewe sal werk, en dat hy sy werk in jou lewe kan doen. Mag jy ook in hierdie Pinkstertyd strewe, en mag jy groei, en mag jy die Here ervaar op 'n tasbare manier. Mag jy daarna soek ook. Mag die Here jou seën. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vir die woord. Dankie dat ons vandag kan aanskou, dat U met die disippels gepraat het, en vir hulle die belofte van die Heilige Gees, 'n ander trooster gegee. En hoe dat U die woorde so sorgvuldig kies, dat U vir hulle en vir ons al ons troosters sal stuur, wat dieselfde karakter as U het. Dat ons nie as wese agterbly nie, maar dat ons die Heilige Gees as 'n belofte van Christus kan ontvang. 'n Belofte wat vir ons elkeen is. En mag ons weet dat die Vader daardie belofte gegee het, omdat Jesus hom gevra het, en ons wil dit vandag aanneem en ontvang. Ons wil die volheid van daardie belofte, daardie geskenk in ons lewens ervaar en beleef, sodat ons al die skatte wat U vir ons instoor kan ontdek en deel van ons lewens kan maak. Ons dank U vir die Heilige Gees. Kom vul elke hart wat nou vir U oop is. Kom werk U gawes en U vrug in ons lewens. Help ons om U stem te leer onderskei as U met ons praat, en laat die kragtige werkinge en die wonders deur ons lewens vloei. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek hoop jy is net so opgewonde soos ek oor die Heilige Gees. En mag jy ook in hierdie Pinkstertyd daarna dors en honger en groei in jou belewenis van die Heilige Gees, en mag jy 'n wonderlike en geseënde week hê. Shalom. All who are thirsty,